Willie, as as jy ek gaan jou twee vrae vra. Die een is 'n ou wat 'n voornemende entrepreneur is. Hy wil iets aanpak. Hy het 'n plan. En hy gaan hom nou aanpak en jy moet hom nou 'n paar rigtingwysers gee. Die goed wat hy op die pad gaan raakloop, hoe begin 'n ou? Die tweede vraag gaan wees, wat is die goed om jou besigheid suksesvol te maak en te hou? Die punte, maar kom ons begin by die ou wat vir jou vandag sê, oom Willie, ek wil nou 'n ding begin. En jy wil vir hom sê, hier is die goed wat jy op die pad gaan teeloop en teekom en dis die goed wat jy moet doen. Gerrit, as jy iets wil begin, dink ek, moenie iets vaar en weg van jou af begin nie. Begin iets in jou onmiddellike wat in jou wat jy verstaan. Iets wat jy bo normaal in goed is. Almal het talente gekry, so dit help nou nie. Ek dink ek gaan nou iets anderster word nie. Ek is goed met masjiene. En so wat ek vir die ou sê is, as jy goed is met rekenaars, begin dan iets rekenaar georiënteerd. Maar onthou, jy gaan baie kompetisie hê. Jy gaan net kompetisie hê. So, moenie bang wees vir kompetisie nie. Want 'n groot besigheid is soos 'n klomp jelly om aan die beweeg te kom. Vir hulle om die mark te lees, vat 6 maande. 'n Klein besigheid, staan ek die oggend op en ek sê, ek wil Duitsland toe vlieg. Die aand is ek in Duitsland. So die entrepreneur kan baie vinniger 'n besluit neem. Maar die grootste ding is, jy moet lewe uit die besigheid uit. So jy moet nooit, dit moet 'n mutualistiese verhouding wees. Jy moet nooit 'n parasiet wees in die besigheid nie, want Gerrit, dis vir my so mooi. Het jy gesien die ouens wat 'n ding kry om paaie reg te maak? Het jy gesien die voertuie wat daar staan om hom reg te maak? Hoekom is dit altyd Land Cruisers en nuwe bakkies? Hoekom is dit nie so 'n skorrel bakkie wat die ou dit mee regmaak nie? Gaan die feit dat hy nou 'n nuwe Land Cruiser gekoop het, die teer beter laat klou op die pad? Verstaan jy wat ek sê? So moenie in die begin jou besigheid, dit vir jou besigheid moeilik maak, deur om nou vir jou nuwe ligte by die huis in te sit, en dit in te sit. Jy moet heel eerste na jou besigheid kyk, want dit is die ding wat jou vorentoe gaan vat. En Gerrit, jy gaan ongelooflike moeilike tye kry, maar weet jy wat? Wees eerlik. Ek het dit al 'n hele paar keer gehad, hoe ons nou maar werk is, jy koop staal aan, jy bou 'n masjien, of jy koop staal aan, dit begin eers so. Gerrit wil 'n aanleg hê, ons maak die tekeninge, Gerrit betaal 'n deposito. Ons koop staal aan, maar dis gewoonlik op rekening, so jy het 'n 30 dae rekening. So nou moet jy jou gat roer om hom in 30 dae te betaal. So, wanneer jy 'n besigheid begin, mag jy nie aan daai deposito en goeders raak nie, tot die job afgehandel is nie. En as dit kom, dat jy dit nie kan regkry nie, gaan na jou verskaffer toe sê, vat 'n kans op my. Ek weet, ek het 'n 30 dae, maar moenie die 24ste van die maand na die ou toe gaan nie. Gaan net die begin van die maand, want jy weet jy gaan nie die job klaar kry nie, dis 2 maande se werk. Dan gaan jy al hier na die 6ste toe, dan sê jy vir ouens, ek gaan nie my staalrekening aan die einde van die maand kan betaal nie. Maar, julle kan my rente vra, en ek sal julle die 28ste van volgende maand sal ek julle betaal. Help my net hierdie keer, moenie my stop, help my. En dis wat mense altyd dink, jy het finansiering nodig in die sin van 'n bank. 'n Bank is 'n rowerbende, dis nie noodwendig jou vriend nie. Want meer mense word deur banke uitverkoop, want die ou leen te veel geld by die bank, want almal moet 'n tafeltjie hê wat die faksmasjien op staan. Weet jy, 'n appelkas werk net so goed. So moenie vir die show gaan nie. Jy kan dit van jou garage uit doen. Jones Masjiene se kantoor was by die garage gewees, en ons het die fabriek garage, is mos 'n garage, waar die karre staan. Daarso het ons die faksmasjien in ons het eers later 'n faksmasjien gekoop. Die eerste faksmasjien het Wilko nog 5 liter melk in die ding ingegooi. Faksmasjien het nie melk gefaks nie. So, weet jy,
jy moet regmaak vir swerms, is 'n goeie woord of nie? Maar swerms gaan jou tref op jou pad. Jy gaan nie wind van voor kry. Maar as jy glo in wat jy doen, Gerrit, omdat my pa die groot besigheid in Ventersdorp gehad het en standaard 7 het ons uitgeboor. So, my pa was likiet, ons kon alles verkoop en die skuld delg, maar dan was daar 'n klomp mense wat nie geleerdheid gehad het nie, wat onder sou gaan. En toe besluit die Jones gesin, ons trek Koster toe met niks en ons begin oor. En dit was standaard 7 gewees. En dit het my geleer, weet jy wat? Dis nie verkeerd om klein treetjies te gee nie, gee klein treetjies. Maar moenie sulke tree gee en jy raak onstabiel en jy val in dit nie. En dis wat met 'n besigheid, om soos 'n bonsai te groei, is nie verkeerd nie. En kyk hoe sterk is 'n bonsai, dit lyk soos 'n groot boom, maar is nie so 'n groot boompie. Het al die eienskappe, hy het dieselfde jare gesien as die groot boom, maar is nie so groot boompie. Hy's 'n eyster, selfde jaringe. En dis hoekom jou besigheid moet net stadig groei. Die probleem is, mense kom baie daar by ons en dan rol hulle oogies so en dan dink hulle, yeah, right. Weet jy, dis nie wat die mense van weet nie. Gaan kyk, hier voor staan sukses. Maar as ek na my rug draai, dan staan hierso jare se moeilikheid, harde werk, opoffering. Weet jy Gerrit, ek het nooit een van my kinders sien rugby of netbal steel, seker tot Wilko standaard 8 was nie. Ek kon nie, want ek moes werk. En weet jy, dit is wat 'n ou nodig het om in te sit. 100% commitment. En weet jy, ek sou my linker klinker wou gee om my kinders te sien atletiek doen en sulke goeters, maar weet jy wat? Aan die ander kant, ek het presteer en ek het dit vir hulle makliker gemaak. En nou kan hulle oorvat.